2020 het weer eens die klassieke vraag. Daar's twee balle, P en Q, en in beide gevalle gee hulle vir ons die massa 0,16 kg en 0,2 kg onderskeidelik. Hulle gee vir ons die beginsnelhede van P en Q as ook P se snelheid na die tyd. Met ander woorde, twee balle tref mekaar en dan beweeg hulle in watter rigting ook al en ons gaan berekeninge hieroor moet doen. Die definisie van momentum is ook in 2018 gevra. Dis 'n baie eenvoudige definisie, want wat is P? P is gelyk aan m maal met v, die massa van 'n voorwerp en sy snelheid. Dis die produk van daardie twee aspekte en jy vat basiese formule en jy skryf dit net in woorde oor. Dan die vraag wat ons moet antwoord: bereken die snelheid van bal Q na die botsing. Nou, die som van al die momentums voor die tyd is gelyk aan die som van al die momentums na die tyd. So die massa van bal P vermenigvuldig met die snelheid van bal P aanvanklik plus die massa van bal Q maal met die snelheid van Q aanvanklik is gelyk aan die massa van P maal met die snelheid van P na die botsing plus die massa van Q maal met die snelheid van Q na die botsing. En dan vervang ons bloot ons waardes in. Wat is die massa van P? 0,16. Wat is die snelheid van P aanvanklik? Dis daai 10 meter per sekonde plus die massa van Q, weet ons is 0,2. Die snelheid van Q aan die begin, nou belangrik, dis in die negatiewe rigting, so dis minus 15 en dit is gelyk aan die massa van P is steeds 0,16 maal met weer eens in die negatiewe rigting minus 5 plus die massa van Q wat 0,2 is maal met die snelheid van Q na die botsing. En nou gaan ons net voort en dit is wiskunde. 0,16 maal 10 is 1,6. Daar's 'n plus en 'n min, so dit gaan 'n min wees. 0,2 maal 15 gee vir my dan daarso 3 en daai is minus 0,8, maar kom oor, so dis plus 0,8 gedeel deur 0,2. So ons weet dat VQ finaal is gelyk aan daai breuk en dit gee vir ons minus 3 meter per sekonde. So VQF is 3 meter per sekonde wes. So wat met ander woorde hier gebeur is, hier's hierdie twee balle P en Q tref mekaar en dan na die tyd beweeg hulle albei in dieselfde rigting. En dit was 2020. Vraag 4 was baie kort in 2020.